sisteem is eintlik wat die teleskoop lei. En die teleskoop moet in 'n sekere posisie wees as jy hom aansit. Daarvolgens lees hy sy koördinate waar hy hom bevind. En outomaties weet StarSense dan nou watter sterre sigbaar is in hierdie gedeelte. Daarvolgens gaan hy dan self besluit watter sterre hy gaan kies om 'n alignment te doen. En soos ek gesê het, omdat die naglig ook opgedeel is in koördinate, weet hy dan nou waar hierdie sterre is. So hy sê vir die teleskoop waar na toe om te gaan tydens die alignment, en dit is hoe hy homself align.